Goeiemôre gemeente. Kan ons net seker maak dat allemaal brood en wijn of dan druiwesap geneem het by die deur? Is daar iemand wat nie het op die stadium? Ek kan net so bly sit, jy moet nie skaam wees nie, hulle gaan vir die dan bring. Het allemaal brood en wijn. Dit lyk so, Heinrich, die wat dan nou, staan maar net so rikkie daar vir die wat laat kom en by die brood en die wijn voorbij storm. Want dit gebeur ook net so rukkie. Baie welkom dan. Baie welkom dan in die eredienst vanoggend vir elkeen op 'n besondere manier wat gekom het om ook aan die nagmaal deel te neem. Het julle nou brood en wijn gekry? Heinrich, ag, kom bedien net die egpaar Steenkamp asseblief. Nee, sit, dit kom nou. Nee, sit. Dan kan jy so lang vir die mense om jou môre sê. Sê jy is bly, jy is hier en ek hoop jy weet wat is die naam van die mens wat langs jou sit as dit nie jou vrou is nie. En wie is die mense wat agter jou sit so op 'n manier dat ons dan ook iets van die gemeenskap van die gelowiges in terme van mekaar raak sien en mekaar leer ken. Want soos wat ons hier sit, kom ons van baie ver en van naby vreemdes, mense wat kuier vanoggend, baie welkom aan hulle. Wie kuier vanoggend? Wie voel bietjie vreemd? Ons gaan nie vra waar kom jy. Ek wil sê hier is nuwe gesigte. Ek ken nie die gesigte nie, maar ek is bang dis lidmate wat ek vergeet het. Jy weet dis verskriklik dat mense het in die begin van 2020 as nuwe lidmate aangemeld en toe daar meer as 700 dae geloop sonder dat mense hulle weer gesien het. Dis die realiteit van 'n klompie van ons lidmate wat in 2020 se begin aangemeld het. Wat toe net nooit die geleentheid gekry het om regtig in te skakel nie. Want ons is toe deur daai twee verskriklike jare met die grendeltyd en dan is die kerk oop en dan is die kerk toe. So, dankie vir die wat gebly het en wat nog steeds hier is. Van ons, ja, dalk meer as wat dit wil erken, kry swaar as mense nie van ons hou nie. Kinders ervaar dit baie sleg as maatjies ewe skielik ophou om van hulle te hou. Dit is baie onaangenaam as ek vir 'n baas werk wat nie van my hou nie. Dit is net so pynlik as ek weet ek het iemand seer gemaak en daardie een is in 'n proses van eintlik nie van my hou nie. Saam met hierdie kom die ding dat 'n mens sukkel om nee te sê. Want jy dink as jy gaan nee sê vir iemand, dan gaan iemand nie van jou hou nie. En dan sukkel jy om nee te sê, weet ons soms tot jou eie nadeel. So 'n mens noem ons mos 'n people's pleaser. Nou is daar materiaal wat sê, dis nie 'n goeie eienskap nie. Om 'n people's pleaser te wees, gaan jou knak. Een of ander tyd. Wat saak maak, is om te glo dat God van jou hou. Wat saak maak, is om te glo dat God met jou tevrede is. Nou wonder ek, as ek van die kinders sou vra, wanneer dink julle is God met 'n mens tevrede? Want hierdie is nou 'n moeilike veld. Wanneer dink jy is God met jou tevrede? Wie van die groot mense wil dit waag om te sê,
Ek dink God is met my tevrede as dit of dat gebeur. Wanneer hou God van my? Wat ons sou op 'n manier wou vra, kan hy ooit met hierdie swak, gedierig, sondigende mens enigszins ooit tevrede wees? Dis mos al onmoontlik. Hy het toe mos die brug tussen ons en hom op Golgotha gebou. En toe het hy vrede gemaak. En daarom hou hy van my. Al is ek 'n gedierig sondigende mens. Dit verander nie sy liefde. Dit verander nie sy opinie. Dit verander nie sy besig wees met my. Ja, God is nie elke dag besig om die madeliefiese blaartjies te pluk en sê ek hou van jou, ek hou nie van jou. Ek hou van jou, ek hou nie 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 van jou. Want kyk, wat het jy nou weer gemaak? Hy werk gelukkig anders. Daar is nie meer 'n string hemelse prestasiemetings waaraan ek moet voldoen om sy oog te trek, om van my te hou nie. Ek is een van sy geliefdes. Ek het nie almal se goedkeuring nodig nie. Want hy het in sy groot liefde gesê, ek hou van jou. Vir my sê hy altyd ja, al doen ek wat. Want hy kan nie teruggaan op die ja-woord wat hy in Jesus aan die kruis vir my gegee het. Daarom leef hy nie met onbillike verwagtings oor my nie. Daarom koester hy nie kwade gevoelens teenoor my nie. En daarom mag ek na myself kyk, soos wat hy na my kyk. Die sanggroep help vir ons met so 'n lied. En as jy die melodie ken, sing saam waar jy sit. Jy moet sommer bly staan vir die volgende twee liedere ook, is makliker. So sal ek kom met my stukkie lof, met my bietjie bid, met my sinne van stof wil ek voor u kom sit, met vandag se leef en môre se dood, met my regheid en skeef, met my honger en brood, so sal ek kom, as ek kom om te juig, dankbaar en dom sal ek nederig kom buig, want U is heilig.
Ek groet jou in die naam van hom wat gesê het, ek is die brood wat God gee. Ek is die brood wat lewe bring. Wie van my eet, sal nooit weer honger kry nie. Ek is die wingerdstok. Wie in my bly, sal die vrug van die liefde bly dra. En wie van my drink, sal nooit aan my liefde dors wees nie. Sommer staan. Ek wil vir ouers wat kinders by hulle het, die geleentheid gee om die brood in die hand te neem en daar in die kring van die gesin, as die kinders vanoggend gaan brood gebruik, iets van die betekenis vir hulle te probeer verduidelik. Net een klein oomblik en dan neem jy ook solang die brood in jou eie hand. En jy vra weer een keer vir jouself, hoekom doen ek dit vanmôre? Hoekom neem ek een stukkie gebreekte brood en hoekom gaan ek het eet? Wat is die diepste bedoeling van my hart en siel en krag en verstand as ek vanmôre hierdie brood neem? Ook as ek aanstonds die beker drink. Waarmee is ek besig? Wat is my nood? Wat bely ek? Wat sê ek nou vir God in hierdie oomblik? Kom ons sing die tafelgebed. Thank you.
die brood wat ik breek om te eet, is die lichaam van die Here Jesus Christus, wat gesê het, neem eet, denk daarin en glo, dat ik mijn lichaam voor jou laat breek het. Ik zal altijd met jou wees. Die wijn wat ik drink, is die erewoord van hom wat gesê het, jy erf hier my bloed, in die eeuwige testament van God ons Vader, onbreekbare liefde. Neem, drink, denk en glo, dat niks jou ooit van Godse liefde kan skyn. Kom ons loof die Here as ons staan.
Als Siegfried my e-post stuur, dan groet hy my gewoonlik as eerwaarde. Maar vanochtend besef ek, dis reg as ek hom as maestro groet. Dankie, Siegfried. Ek sal eerwaarde bly, solank as wat jy maestro bly, saam met jou mense. Jy sien ons. Liefdes die woord by Jeremia 1. 'n Prentjie. Nie maar sommer net 'n prentjie nie. Partykeer spreek 'n prentjie 1000 woorde. En hierdie prentjie is ons natuurlik nou vir 'n rukkie kon besig hou. Van 'n groot hand waarin 'n klein handjie neergesit word. Maar dalk is dit op 'n manier wat God vir ons deur Jeremia vanmôre wou sê. Kom ons word stil. Here God, wanneer U woord tot ons kom, steek toch U hand uit om ons aan te raak. Ons ore en ons oë, ons harte, ons hande, ons monde. Laat die woord, Here, in ons kom. Want ons het so pas gesing, ons is die woning. U maak ons die kinders. U maak ons vry. Niks wat ons kan skei nie. Ja, met korreltjies brood en die soetsmaak van wijn nog in ons mond. Hoe bevoorreg. Hoe onverstaanbaar groot om volgend te mag glo. U het ons aanvaar. Ons lyk vir die anders as wat ons vir die wêreld lyk. In Jesus is ons die kinders. Deur die Gees U tempels. Soos wat elkeen van ons dan ook lyk en is en wees. Laat die woord in ons kom. Amen. Jeremia hoofstuk 1, in die leesrooster wat ons volg, kom tekste so een keer in 3 jaar verby, en die vreemde van verjaar se leesrooster is dat Jeremia 1 op Sondag 30 Januarie die tekst van die week was. En dan in die koninkrykstyd, waar ons nou is, weer die tekst van die week geword het, hierdie keer oor roeping. Jeremia 1. Jeremia is 24 jaar oud. 'N priester, profeet in opleiding. Hy kom uit 'n familie waar daar nie baie bekende mense was nie. En dan kom hy en hy word geroep om waarskynlik die moeilikste boodskap wat hy by God kry aan God se mense oor te dra. Hy moet vir God se volk gaan sê: "Julle het God vergeet. Julle het geweier om hom te erken en dit kom oor 'n lang tyd. Julle het glad nie na die profete se waarskuwings geluister nie, so ek moet nou vir julle kom sê, God sê, tyd vir berou is verby. Hy het nou die deur toegemaak. Ek is julle nie meer goedgesind nie." En al breek dit Jeremia se hart, hy moet vir hulle sê, die Here gaan hierdie stad en hierdie tempel laat afbreek. Julle gaan weggevoer word Babylonie toe, dis julle straf. Maar kan ek ook vir julle sê, daar staan 'n bietjie goeie nuus. Die ballingskap gaan ook julle redding wees. Julle gaan nie heeltemal vernietig word nie. So saam met hierdie groot
skeur slegte nuus. Is daar so 'n bietjie goeie nuus? God gaan sy guns aan julle betoon en dit maak waarskynlik die boodskap nog moeiliker. Want hulle sê vir hom kon sê, waarom kan hy nie maar sommer sy guns vir ons nou gee? Maak die boodskap op 'n manier vreemd onwaar. Kom ons lees dit. Jeremia 1 vers 4, die woord van die Here het tot my gekom. Voordat ek jou in die moederskoot gevorm het, het ek jou geken. Voordat jy gebore is, het ek jou aan my gewy en jou as profeet van die nasies aangestel. Ag Here, my God, het ek geantwoord, ek kan nie goed praat nie. Ek is nog te jonk. Toe sê die Here vir my, jy moet nie sê ek is te jonk nie. Jy moet gaan na wie toe ek jou ook al stuur en alles wat ek jou beveel om te sê, moet jy sê. Moenie vir hulle bang wees nie, want ek is by jou. Ek sal jou red. Dit is wat die Here gesê het. Hy het sy hand uitgesteek, my mond aangeraak en vir my gesê, ek het nou my woorde in jou mond gelê. Kyk, ek stel jou vandag aan oor nasies en oor koninkryke af te breek en uit te roei, om te vernietig en plat te slaan, te bou en te vestig. Net so ver. Wanneer die Here by Jeremia kom, reig hy die verskonings in hierdie gesprek uit. Ek kan nie, ek is te jonk, ek is bang, ek weet nie wat om te sê nie. En eintlik wil hy vir die Here sê, maak 'n fout. Soos Moses en Jesaja, moet ek vir u sê, nie ek nie. Ek sal nie hiervan 'n sukses kan maak nie. Ek is nie die regte mens vir hierdie groot opdrag nie. En dan sê die Here op 'n manier vir Jeremia, wie het ooit gesê, jy is die regte mens. Ek ken jou beperkings. Ek is met jou besig baie, baie lank gelede in die moederskoot. Maar Jeremia, dit gaan eintlik nou nie oor jou nie. Luister weer wat ek gesê het. Ek sal my werk laat gebeur. Die boodskap is myne. En die krag is myne. Dan moet jy op my begin fokus en minder oor jouself bekommerd wees. Ek sal na jou kyk. Soos wat ek lankal met jou besig is, gevorm, geken, gewy, aangestel. En so sal ek met jou besig wees in die toekoms. Ek gaan jou stuur, jy het 'n opdrag. Wees by en lewer dit af. 'N mens ontdek dat God in sy lewensomstandighede ongelooflik naby betrokke is en dat hy volledig in beheer is wanneer hy omstuur. En dan moet hy hoor, jy kan maar kind bly. Jy hoef nie self besluite te neem nie. Ek hou daarvan dat jy sê ek is 'n kind. Die woord wat gebruik word sê ek is onvolwasse. Ek kan nog nie my eie besluite neem nie. En dan sê die Here, dis waarvan ek hou. Dis waarom dit nie oor jou gaan nie, maar oor my. Jy kan net geduldig luister en dan leef van wat jy hoor. En dit maak uiteindelik van Jeremia se verskonings, geliefdes, 'n suksesverhaal van gehoorsaamheid. Bewys hoe God 'n minderwaardige mens versorg om sy werk te doen. Want my wees begin nie by wat ek van myself dink of wat ander van my sê nie.
te begin bij God en wat Hij van mij denkt. En wanneer Hij met mij praat, en wanneer Hij mij roept, dan zeg ik nooit die eerste woord nie. Ik hoef niet die eerste beweging te maken. Want alles van mij en jouw leven begin bij hom. Dit gaat niet over mij, nie, maar over hom. Dit is een oude story. Maar waar pas ik en jij in hierdie stuk oude geschiedenis in? Roeping in koninkrijkstijd. Ja, in die tijd van God, wat mijn leven voor hom geneem het in Jezus Christus, in die gewone van mijn elke dagse leven, dis roeping. Roeping betekent niet dat ons allemaal van beroep verander, maar roeping betekent dat hij in mijn beroep met mij begin bezig raak. Want dis waar hij mij roep om met hom te wees. Want hij het mijn naam was op die Jezuslijst gekry. Toe hy die Jezuslijst kry van mensen wat om als die verlosser aangeneem het en om hulle Here gemaakt het, toe kry hy ons mijn naam daar. Toe sien hy, ek het in my geloof, in my oorgawe aan hom, aangemeld vir diens. Want hy het elkeen van ons nodig. Jy en ek kom op plekke waar hy dier mij wil wees. Die moeilijke plek waar jij is, die onaangename plek waar ik is, dis waar hij dier mij kan komen. Jij laat mij leef en werk tussen mensen wat voor hom lag. Hij laat mij leef en werk en kuier saam met mense teenoor wie ek skaam en bang is om van hom te praat. Hy hou hierdie kerk op die hoek van Douwerstraat en Wijnlaan in die bonte vreemde massa van Ferndale aan die gang. En hy sê, ek roep die mense, die wat vanmôre hier sit, wat heeltemal anders lyk as die mense hier in die kerkse straat. Hierdie mense wat nou gaan leef in komplekse, in strate, wat gaan werk in kantore, wat baie min mense soos ek en jy lyk of dink of praat. En dan sê hy, ek stuur jou, Jeremia. Stuur my by al my verskonings verby. Want as jy weet, gaan nie oor jou sal jou spot nie. Gaan nie oor jou eer nie. Gaan nie oor jou sukses nie. Gaan nie oor jou aanvaarding nie. Ga niet oor erkenning, dat je nou iets moois van God voor iemand anders gesê het wat God niet ken nie. Het gaan oor hom. Ek sal in jou kyk. Hoef nie oor jouself te bekommer nie. Maar gaan dra niet my liefde. Gaan dra niet my waarheid. Op een baie besondere manier, omdat ik bij jou is,
ook in die moeilijkste hoekies en in die stormachtigste raadsvergaderings en soms in die meest walgelijke gesprekken. Gaan draad het niet daaruit. Al klinkt dit, soos Jeremia's boodskap, vreemd onwaar. Want daar is, skryf iemand, meer seer as eer in Godse roeping. En dan kom Jeremia een vanmorgen naar ons toe en vraag: wat hoor jij bij God oor die plek waar jij nou leeft? Wat hoor ik deur sy gees oor die mensen tussen wie ik leef? Word jij soms nog stil om te vragen naar sy doel met jou, waar jij in 2022 in Johannesburg blij? Of het jy lang al besluit dat het onmoontlik is voor jou as 'n Christen om enigszins een verschil iewers te maken? Praat ons maar oor die koerantopskrifte en die opinies van die sociale media. Betrap ik mijzelf dat ik onbekwaam en bang voel? Dat ik niet weet hoe nie? Dan sê die Heere vir my wat hy vir Jeremia sê: Jeremia, jy het nie mooi gehoor nie. Ek is by jou. Dit gaan oor my. Kies net vir my wat dit kan doen. Deur jou, jy hoef het nie te doen alleen nie. En op hierdie sondagmorgen van Augustus 2022 vraag dat ik zal antwoord: wie is ik? Wie is ik rechtig voor God? Verskoon hy mij als ik nou vir hom sê ik is te oud? Wie zal in afval aan mij stuur? Verskoon jy my as ek te sê, ek is een bietjie besig. Ek het nie nog tyd hiervoor nie. Verskoon jy my as ek sê, ek het al soveel keer seer gekry as Christen. Ek het besluit, ek kyk dan na myself, ek moet nie die hemel haal. Verskoon jy my as ek sê, wie's ek dat iemand enigszins na my sal kyk of luister? Mag ek die brood en wynbril opsit vanmôre en dan sê, hoe sien hy my? Hy sê, ek sien jy is Jesus mens. Jy kan die kwaad met die goeie oorwin. Ek sien jy is Jesus mens. Jy kan die slechte met die regte vervang. Ek sien jy is Jesus mens. Ek dink baie groot oor jou.
Ek dink te groot oor jou om jou rug op die wereld te draai. Want die woorde waarmee ek deur jou werk is groter as al jou minuswoorde. Als jy stil word, dan is jy pynlik bewus van die wereld, die omstandighede waarin jy leef, die mense tussen wie jy leef, waarin jy stil geword het. Waar jy dalk een kant toe geskuif is, omdat jy anders is. Vir wie daar gelag word, as dit enigszins klink, of dit iets van die Bijbel, of Christus is, of van die kerk, waarmee jy bezig is. Sien 2022 se Jerusalem met sy verdwaalde mense. Die oorkant jou in die straat. En dan vra jy vir die Here. Gee my die woorde. Die woorde. En die hart. En die oë. Stuur my. Want dit gaan toe nie alles oor my nie. Dit gaan oor u. Word stil as jy met die Here praat. Amen. As jy die aankondigings gekry, kom ons begin om te sê baie dankie aan die span, Heinrich en sy span, wat vroegmôre vir ons die nagmaal voorberei het, om te help met die opruiming, neem asseblief die kelkies, daar is houers by die deure, plaas dit maar nie daar in die deure, die offergawe dan ook by die deure. Iemand vra in die week, waarom doen ons nou nie meer collecte op die gewone manier nie? Het gaan maar oor een versigtigheid dat 50 hande nie aan een bordjie vat waarin ek vat, want die virus is nog nie weg. So het gaan maar oor daardie reëling en dan kry ons bietjie meer geld, want die ons vat nie klein geld nie. Dan vat ons nou klein geld as die bordjie voorbij gaat. Ja, ek weet, Siegfried oefen die heel week aan prachtige korale wat hy sou wou speel. Maar Siegfried, jammer vir jou, die familiegesprek, en ja, omdat daar nou nie kategees is vandag nie, het die klompie nou by die huis geblei, maar ek wil baie graag vir die ouers wat hier is met kinders nooi, so vir 'n paar minute in die konsistorie. Ons gaan die saal toe nie, die konsistorie is groot genoeg. Ons wil rondom die familie fokus met sy vier bewegings regtig, hoe dink ouers, hoe dink gesinne, want ons kan nou maar sondag na sondag iets op die aankondiging sit, en dit maak nie altyd sin nie. So, kom deel net so vir 'n paar oomblikke, daar is 'n vormpie wat jy kan invul, as jy nie lus is om te praat nie, maar direct na die diens, as jy vinnig wil teken op die stoep, en dan nie vashak nie, direct na die diens, dan in die konsistorie. Die nuwe is wat nie weet nie, dis achter hierdie glaspanele is nog 'n kamertjie. Konsistorie is die Hollandse woord vir 'n plek waar besluite geneem word. So is eintlik die raadskamer, die boardroom.
kerkraad vanavond. Die reis kan jy nou maar lees, behalwe dat ik nou weer sê, morgen sluit die aankope van kaartjies vir vrijdag aand, sy gemeente eet en wijnveiling, groot asseblief. Vandag by Shani in die portaal vir oulaas, en morgen teen 12 uur, want dan moet ons vir die vrouwen wat die heerlijke ete berei vir vrijdag aand getalle gee, om vrijdag aand te kom bywoon. Die wat tafels wil bespreek, die omgeegroepen, doen dit asseblief vroegtijdig, zodat die tafels wanneer het donderdag aand gedek word, kan voorziening maak daarvoor, asseblief. En onthou, dis 6:30, jy bring jou eie drinkgoed. Wat beteken dit wat in de bottel is, glase en die goed, sal ook welkom wees, want dit maak die skolgoed een bietjie minder. Maar nou nie borde nie, die sal daarom gewas word. Ons sien uit na een besondere aand, met die gedachte van Kerskadoese 2022 in ons visie, waarvoor ons hier die fondse dan begin bij mekaar maak. Die wat het nie kan doen nie, ek dink hulle het allemaal reeds die catalogus gekry, daar is een reelinkie wat ek getref het, so die wat graag iets zou wou gee, of ek weet nie wat ze proxy nie, volmacht vir iemand wil gee, praat asseblief vroegtijdig met my daaroor in die week. En dan dinsdag 30 Augustus, is een lekker keierklip, vir allemaal bo 60. Hoe word ek sinvol oud? Meaningful aging. Baie besondere gesprek van Dr. Moelman. Goed, die laatste week om aan te melden om naar bejaarde te kijken, want ons gaan begin September dan hierdie proces loods. Ek denk die rest spreek vanzelf, kan jy dan sien. Dan gaan ons naar ons mensen toe. Ons bejaardes, ons chronische siekes, dan die daai wat maar verswak is, dan die Heila en Annette. Piet wat deurlopend medicatie en behandeling krijgt, dan Eileen, Johan wat maar sukkel, en dan ook Ria Horn wat nog van haar beroerte herstel. En dan sien jy, dit is een besige week gewees. Paul van de Merwe, Paul het verlede Sondag hier by die kerk een beroerte en ander teerspoed opgetel. Paul herstel baie goed, hy moet nog so vir 'n week of wat in die hospitaal bly, maar dis teen nie sy nommer. Die wat Paul sy nommer het, kan hom maar bel, hy antwoord die foon partykeer, maar dis teen nie sy nommer. Marion herstel thuis na rugoperasie, dis daar die 6 weke len loop. Sari herstel van die breekoperasie. Marie Grobler is nou in Ecclesia, waar sy versorg word na die heupvervanging. En Hein Furstenberg het eerst gestop met die chemo, toe het hulle vir hom 'n poort ingesit, so Hein begin 30 Augustus met de volgende intensieve chemotherapie reeks. In Bubasi sit hier, ons het verlede week oor hom gepraat, ons is dankbaar dat daar geen verdere behandeling nodig is. As hy was die week vir baie foto's en baie toetsen by die dokters, maar ons is dankbaar dat geen verdere behandeling nou nodig is nie. En dan sympathiebetuigings, Thelma Barnard. Thelma en Sybrand het baie lang hier onder in Weiland geblei. Thelma is Ronnie de Vrij se sister. Haar man Sybrand is in die week oorlede, die begrafenis, gedenkdiens woensdag 24ste, 2 uur die middag. En dan vir Tannie Ineys vanmôre, met die afsterwe van oom Philip, dit was nou vrijdagochtend, baie vroeg, oom Philip na een leiding waarin hy baie zwaar gekry het, vrijdagochtend na sy ewige woning, vir Tannie Ineys en haar mense, wat op 'n besondere manier, ook deur hierdie verlies, na die verlies van haar 2 seuns verlede jaar aan COVID, baie zwaar kry, vir haar en haar naby mense, vir ons op 'n besondere manier vanmôre ons seën gee. En dan sit Karina hier. Karina, sy het vir my na in die week gegroet, ons weet, dis waarom jy in die verlede week hier kon wees, nie, omdat dit seer is vir jou op die pad. Ons onthou vir jou, wanneer die huis nou leeg en alleen is, so onthou ons ook al die ander. Vir Laura, wat na Frans verlang, Alda daar in Windhoek, wat na Johan Loupsheer verlang, alleen mense, en baie ander wat door die dood geforceer word in een nieuwe stuk lewe in. Kom ons word stil, dan bid ons. Hemelse Vader,
U wat deur die Gees na ons toe gekom het. U wat ons kon vasthou soos klein kindertjies wat op 'n vader skoot klim. En in ons oor wil sê, dis goed. Jy hoef nie iemand anders te wees nie, jy hoef nie anders te lyk nie, jy hoef nie anders te praat nie. Ek ken jou seer, ek ken jou vrees, ek ken jou pyn, ek ken jou eensaamheid, ek ken jou stryd. Wees mens in die veilige arms van jou Vader, want ek sal doen wat ek kan en wat ek beloof. Dit bid ons vanmôre vir families wat deur die dood uit mekaar geskeur is in die laaste weke, in die laaste maande. Ons bid dit vir hulle wat in die week moet afskeid neem. Ons bid dit vir hulle wat wens dat hulle gesondheid sal herstel en dat hulle sal genees. U ken ook ons dankbaarheid vir ons seëninge. Amen. Ek het net nagelaat om Philip se roudiens volgende Saterdag. Sy's Woensdag en om Philip Saterdagoggend 11:00 hier in die kerk. Dis die twee vir die week. Kom ons sluit met 'n gebed.
genade, die liefde en die vrede van God ons Vader, wat sy Seun as die brood van die lewe vir ons gegee het, en die Gees wat ons vul met die liefde van die wingerdstok, bly genoeg vir ons om te onthou, ek is by jou. Amen. Dankie, sanggroep, en sê vir julle het ons geseën.